Wikus te Goede. Wikus te Goede was te goed om waar te wees. Hy het nooit 'n lawaai gemaak nie. Hy het ou dames oor die straat gehelp. Hy het pruimsap gedrink omdat dit vir hom goed is en 2 keer 'n dag gewas. Sy slaapkamer was altyd netjies. En op skool het sy juffrouens gedink hy is wonderlik. Wikus is darem 'n engeltjie, né? Sê sy ma altyd. En die ander seun se ma's antwoord: Ja, 'n engeltjie. Maar heimlik dink hulle: Wat 'n pain in die nek. Toe kry Wikus eendag werklik 'n pyn. Dit is nie in sy nek nie. Dit is 'n bietjie verder onder toe. Dis nie juis baie seer nie, maar dit juk taamlik kwaai. En hy kan nie daarby kom om dit te krap nie. Toe hy daardie aand gaan slaap en soos gewoonlik sy pyjamas aantrek, sien hy sy skouers in die spieël. Daar is 2 groot rooi knoppe. Daardie aand moet hy op sy maag slaap. En die volgende oggend pas sy pyjamabaadjie hom nie. Hy kyk weer in die spieël. En daar is hulle. 2 klein vlekkies. Het is nog nie al nie. Toe hy sy tande borsel, en soos alle soetkinders, borsel hy op en af, nie dwars nie, verskyn daar 'n ligkrans bo sy kop. Wikus is besig om in 'n engel te verander. Arme Wikus. Hy kan skaars sy trui oor sy vlerke aankry. En die ligkrans gee hom 'n hoofpyn. Ek wil nie 'n engel wees nie, dink hy. Hoe sal ek lyk as ek in 'n wit jurk rondsweef? Die mense hou al klaar nie van my nie. Maar as ek regtig 'n engeltjie is, sal hulle my verpes. Wikus trek sy parka aan om die vlerke te bedek en trek die kap oor sy kop sodat die ligkrans onsigbaar is. Maar toe hy al sy huiswerk inlewer, stiptelik soos altyd, voel hy hoe sy vlerke langer word. Daar is maar een manier om te voorkom dat hy 'n engel word. Hy moet iets baie stout doen. Hoe stouter, hoe beter. Trek gerus jou baadjie uit, Wikus, sê die juffrou en glimlag liefies met haar gunsteling leerling. Wikus kuch senuagtig. Nee, sê hy. Sy juffrou kan skaars haar ore glo. Wikus, sê sy ferm, trek jou baadjie uit. Sal nie, gaan nie. Jy kan my nie dwing nie, jou lawwe ou ding, skree en trek 'n gesig. Dadelik begin hy 'n klein bietjie verveer. 2 van die vere val uit sy vlerke. Wikus! Wikus trek sy parka styf op sy skouers, jaag by die skool uit en storm in die straat af. By die brandweerstasie gaan hy staan en teken 'n lelike prentjie van die juffrou op die muur. Toe skryf hy daarby: Weg met onnies, weg met die skool. Toe hy wegstap, lê daar 'n hele stapel vere op die sypaadjie. Maar hy haat dit. Om stout te wees is vir 'n engeltjie soos Wikus baie harde werk. Supermark ruk hy die heel onderste blikkie gebakte boontjies uit die stapel, sodat alles kletterend neerstort. Hy skakel die vrieskas af en laat die hoenders ontdooi. Hy jaag met 'n waantjie deur die papierhanddoeke en dubbelpak toiletrolle reën op die winkel se klante neer. Wat? So 'n klein duiwel? Skree die bestuurder en gooi sy hande in die lug. Wikus voel aan sy ligkrans. Dit het taamlik gekwyn, hoewel daar nog 'n warm kool teen sy agterkop is. Maar die krans verdwyn heeltemal na Wikus die eende op die dam met 'n paar klippies bestook het. Daarna blaas hy 'n paar motors se bande af, speel toktokkie en steel lekker goed van 'n baba. Hy begin dit nou byna geniet. Af en toe gee hy 'n duiwelse laggie. En sy engelvere val soos sneeu. Jou klein duiwel! Skree 'n man wie se ruite hy gebreek het. Maar Wikus hardloop weg. Op die hoek gaan hy verby die Heilsleerorkes en in die verbygaan steel hy 'n kollektebussie. By die huis spring hy met sy skoene en al op die bed tot een van die pote breek. Hy pak al sy speelgoed uit en pak niks terug nie. Maak vir my kos, ma, hy sê. Nou dadelik. Het jy jou hande gewas, skat? Vra sy ma. Nee, en ek gaan ook nooit weer nie. Wikus, skree sy pa. Wat maak die seunmoeder? Is hy siek? En waarlik, Wikus voel glad nie gesond nie. Hy het 'n aaklige hoofpyn. Wel, dit kan nie my ligkraas wees nie, dink hy. Ek het vandag nog nie 'n enkele soet ding gedoen nie. Hy hardloop na die badkamerspieël om te kyk. Net waar sy hare begin, is daar twee rooi knoppies. Sy oë is 'n ander kleur en daar is 'n nuwe pyn op sy sitvlak. Wikus verstaan eers die volgende oggend wat met hom aangaan. Hy het nou 'n mooi paar horings en 'n spits stert hang tot by sy knieë. Wikus is 'n duiwel. Arme Wikus. Nou moet hy weer van voor af begin soet wees. Hy sê vir sy ma, hy is jammer. Hy gee die kollektebussie vir die heilsleer terug. Hy gaan skrob die brandweerstasie se muur af. Hy vra sy juffrou om verskoning. Ek was gister nie normaal nie, sê hy. En toe sy hom vra waarom hy 'n verband om sy kop dra, lieg hy. Ek het my kop gestamp. En dadelik voel hy sy stert 'n bietjie groei. Wikus moet 3 dae lank stroopsoet wees voor die stert en die horings verdwyn. Toe sug hy van verligting en beloof homself dat hy nooit weer regtig stout gaan wees nie. Maar net in geval die vlerke of die ligkrans weer terugkom, maak hy altyd seker dat hy sy tande dwars borsel en nie op en af, soos almal sê hy moet nie.